Hallo, ek is Dedrei Swart en ons is al 4 jaar by Jenny Internet. Ons bly op 'n plaas tussen Vrede en Standerton en hier waar ons bly is min of absoluut geen sein nie. So internetkonneksie is vir ons van kardinale belang. Ons het ook 'n veiligheidsstelsel hier op die plaas van 16 kameras wat ver van mekaar af is waar ons nie kabels gebruik het nie en daarom is die wifi vir ons regtig belangrik om dit te monitor. Ons het ook nie 'n DSTV dekodeerder nie, so ons stream heeltemal aanlyn en kyk op YouTube en Netflix. Ek sê Jenny Internet is regtig 'n internetverskaffer waar jy na kan kyk. Die internet is regtig nooit af nie, indien dit wel is, is dit een dalk 2 keer per jaar. Dit het al een keer gebeur en ons het dadelik die hoofkantoor geskakel, al het gevra wie ons agent is, al het vir ons 'n nuwe agent gegee in ons area en die probleem was binne 'n dag uitgesorteer. Jenny Internet het ook nie 'n probleem hier in ons area waar ons moet sukkel met batterye wat gelaai moet word nie, so daaraan hoef jy nie bekommerd te wees nie. Ek stel regtig Jenny Internet voor, ons is baie tevrede en ons pakkette is ookie so duur nie, ons het maar die tweede duurste pakket, kos ons R1100 en dit is vir ons definitief die moeite werd.